U of doen. Die Here is nie vanmiddag iemand wat van persoon hou nie. Maar die Here kom en hy hou van ons almal en die Here kom vir die wie dink die Here het nie behaag in hom nie en die wie dink hy is afgeskryf, die wie dink ek is maar net vermaak en gelaat staan. Ek wil vanmiddag vir u sê, man, skep bietjie moed in die Here, man. Kom bietjie terug na die Here toe. Jy weet, daar's baie mense wat hulle teruggeval. Hulle was by hulle die Here gedien en hulle het voluit die Here gedien. Hulle het seën gekry en hulle het teruggeval en dan voel hulle as hulle voel nie meer waardig in die oë van die Here nie, man. Maar ek wil sê, kom skep moed in die Here, man, want dis daar by die Here waar u omstandighede verander gaan word. Dis so by die Here se voete is deur middel van gebed en smeek by die Here en vra: Here, U is alleen wat vir my deurbraak kan bewerkstellig. So vanmiddag, kom ons sluit waarlik weer vriendskap met die Here. Kom ons kom bietjie nader na die Here toe. Kom ons maak ons harte oop vir die Here, want lank genoeg het die duiwel gekom en het u laat voel u is nie waardig om in die wil en die Here die weet te dien nie, man. Want hy hou van waar u is teen gronde. Hy hou van waar u is, waar dinge lyk of dit nie vir u uitwerk nie. Maar die Here wil kom en die Here wil u weer oplig, man. Die Here wil u weer so omvou soos die susters nog gedans het met sy liefde en net so bietjie koester op sy bors om te sê u is myne. Want u weet, baie keer voel ons, selfs ons as groot mense voel ons is, ja, selfs getroud, dan voel ons, Here, wat ek voel nog steeds so klein bietjie 'n leemte. Maar dit is hy leemte in hy plek waar die Here kom inneem. So kom ons aan die Here so innooi in hy leemte waar ons voel, Here, ek gaan miskien na die drank toe, Here, gaan miskien rook, Here, gaan miskien enigiets doen wat nie reg is in die oë van die Here nie, maar ek wil sê die Here kyk nie vanmiddag aan dit nie, man. Die Here kyk verby daai. Onthou, om in die kerk te wees beteken nie ek is die mees heiligste nie. Om hier op die platform te staan beteken nie ek het nie my foute nie, maar vanaand en vanmiddag is dit waar ek aan mekaar vir die Here sê, Here, ek kom vergewe my, Here, kom tree in. Here, kom neem die heilige plek in my lewe in. So ek wil u vanmiddag kom bemoedig, man. Dinge lyk altyd en gaan altyd nie soos ons wil hê nie, maar ek kan u bemoedig dat u is op 'n beter plek as wat u was. So kom ons skep moed in dit waar ons is. Ons raak nie gemaklik nie, maar skep moed in waar ons is, want dis daar waar die Here gaan kom en hy gaan ons kom oplig, maar as ons even daar waar ons is, ons is down there, ons voel, Here, selfs daar wil ek ook nie wees nie, of selfs daar is dit nie goed genoeg nie, maar kom, ons staan op daar waar ons lê, man. Ons moet nie gemaklik voel, Here, ek is al daar kom gemaak staan, dinge gaan nie verander nie, Here, dis al nou al so lank, maar kom ons skep moed, man, ons bly 'n bietjie nader weer na die Here. Amen. Amen. Glory.